Oké, vandaag van mij en voor een vriend 2 Victorinox ribbes. Kijk hier. Borstbinkie. Mooi losgemaakt met die Victorinox. En dan braai ons nou die borstbinkie samen met die ribbe. En dan lijkt zo. Ik ga het nou zomaar afval aan de kant zetten. Ons braai dit samen met die rib. Geen ceremonies niet. Ons smeer hem net met een beetje breinazijn. En dan gooi ons zomaar een beetje zout. Gooi ons hier een beetje zout. Lekker zwartpeper, grove zwartpeper. Dit is een biltongrib. Hy kry niks anders op as sout en peper nie. So, moenie blokkies sny nie. Hou hom heel, braai hom heel, dan bly die sop, die sap, die smaak binne in die rib. Dis hoe die ou mense dit vroeër jare gedoen het. Hulle het hom so gehang, 'n dag of 2 of 3, en dan het hulle hierdie skaapribbietjies op die kolle gebraai. Soos ek sê, nie baie ceremonies nie. Sout, peper, bietjie breinazijn. Dat lê kom nou so 3-4 ure so op mekaar, laat hy bietjie sweet. En Vrydag aand dan braai ons 'n winddroog skaaprib wat met die Victorinox uitmekaar uitgemaak is saam met sy borsbeel.